Goeiemôre, lieve luisteraar. Het is weer vir my een voorreg om met u die woord te deel. En ek gaan vanmôre oor 'n baie ernstige onderwerp gesels, wat ek glo u gaan bemoedig en gaan help in die dae wat ons lewe. Ons moet nugter en waaksaam wees, want ons leef in die laaste dae. Hoe weet ons dat ons in die laaste dae leef, voor die wederkoms van ons Here Jesus Christus? Markus 13 sê, so weet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, dat het nabe is voor die deur. Wat se dinge praat Markus hiervan? Matteus sê dit baie mooi. Ons kry dit in Matteus 24. Jesus sê, pas op dat niemand julle mislei nie. Dit is 'n baie ernstige waarskuwing waar ons almal moet op ag slaan as Christene. Want baie sê die Here Jesus sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. Julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. Daar sal hongersnode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak. En julle sal deur baie nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikeling gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, dit vier hoogtyd geliefde kind van die Here. En dan sal die liefde van die meeste verkoel as gevolg van die toeneem van ongeregtigheid. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Kan ons al hierdie boksies vanmôre aftik? Ja, ek dink regtig so. My boodskap kom uit 1 Tessalonisense 5 1 tot 11, so geruime tyd terug, het die Here met my begin praat oor hierdie gedeelte, wat ek dan vanmôre met u deel. Maar oor ty en geleenthede, broeders, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie, want julle weet self baie goed, dat die dag van die Here kom net soos 'n dief in die nag. Ek bring onder u aandag die konteks in die skrif hier is tyd. Paulus praat van tye en geleenthede en dit het niks te doen met in die geheim soos beweer word nie. Openbaring 1:7 sê, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal die Here Jesus Christus sien wanneer hy terugkom. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die baringsnood 'n swanger vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar julle, broeders, is nie in die duisternis, dat die dag van die Here, julle soos 'n dief sou oorval nie. Hoor wat die woord van die Here vir ons sê. Hier is twee groepe mense. Eerstens, hierdie dag van die Here sal diegene wat in die duisternis wandel en van die nag is oorval soos baringswee 'n swanger vrou. Vir hulle sal die koms van die Here skielik wees, omdat hulle nie nugter is nie en geestelik aan die slaap en dood is. Hulle sal die oordeel van die Here sekerlik nie ontvlug nie. Paulus sê van die ander groep mense, dis ware kinders van die Here. Onthou, dis nog dieselfde dag waarvan hy praat. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Maar laat ons wat van die dag is nugter en waaksaam wees, met die borswapen van geloof en liefde aan, en as helm op die hoop op saligheid, wat aan ons beloof word, as ons volhard tot die einde toe. Daarom bemoedig mekaar. Bou die een die ander op, soos julle ook doen, maar laat ons mekaar ook vermaan en des te meer namate ons die dag van die Here sien nader kom. Hoe moet ons as kinders van die Here staande bly in hierdie tyd voor die dag van die Here sal aanbreek? As gelowiges is ons in 'n stryd gewikkeld. Anders sal Paulus nie sê dat ons die volle wapenrusting moet aan hê nie, en ons stryd is ook nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig.
Paulus waarsku ons teen ons vijand en sy houding teen ons. Wees nuchter, wees wakker. Julle vijand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Of ons wil of nie, as kinders van ons hemelse Vader, gelowiges in Christus, is ons betrokke in hierdie stryd. En ons moet weet dat in die laaste dae ook swaar tye sal kom. Maar onthou, ons wat van die dag is, moet nuchter en wakker wees. 5 van die 10 maagde was aan die slaap en sonder genoeg olie om hulle lampe brandend te hou. Ons moet ook geloof en liefde as bors, harnas dra en die hoop op verlossing as helm. Die helm is baie belangrik vir ons beskerming van ons gedagtes. Dit is die woord van God wat ons gedagtes gedurig moet vernuwe. Slaap, wat beteken dit om te slaap? Daar's 3 verskillende betekenisse. Liggaamlike slaap is wat ek en u elke nag doen om uit te rus. Dan kry ons die slaap van geestelike dood. Jy wat slaap, staan op by die dood sodat Christus oor jou kan skyn en dan die geestelike houding van geestelike luiheid en slapheid. Die nacht van hierdie wereld waarin ons huidiglik lewe, met sy hartseer, swaarkry en selfleiding ter wille van Christus, sal gevolg word deur die dag van sy wederkoms. Ons kyk in die geloof vorentoe na hierdie dag, want die nacht, sê die woord, het al ver gevorder. Die soldaat op die slagveld moet sorg dat hy nie oorgerus raak nie. Dit kan hom en sy makkers se lewe kos. Daarom moet ons mekaar help en in liefde vermaan as dit nodig sou wees. Hy moet ook uiters waaksaam wees. Terwyl ons leef, moet ons wakker wees en besef dat ons in 'n stryd gewikkel is, wat van ons waaksaamheid en nugterheid veg. Die nuchterheid waartoe Paulus ons oproep, moet ons bring tot heldere onderscheiding van ons taak en roeping in Christus Jesus. Onthou, die uur is reeds daar, dat ons uit die slaap moet wakker word, want die tyd van ons finale verlossing is nou nader aan ons as toe ons tot die geloof gekom het. Die nag is byna verby, dis amper dag. Laat ons dan ophou met die werke van duisternis. Dan laat ons dan die wapens van die lig aan God, sê Romeine 13. Hierdie dag waarvan Paulus praat, is 'n nuwe era wat oor die hele aarde gaan kom met die 1000-jarige vrederyk waarvan Jesus die koning van alle konings gaan wees en hy sal oor die hele aarde regeer. Is dit nie iets om na uit te sien nie, veral in die tyd waarin ons lewe? Petrus waarsku ook dat die einde van alle dinge naby is en dat ons ingetoe en nugter moet wees om te kan bid. Hoe lyk u gebedslewe vanoggend, geliefde kind van die Here? Hy sê met ander woorde dat ons nie aan die slaap gevang moet word nie. Jy moet geestelik nugter en wakker wees. Dit is 'n saak van lewe en dood. Waarom dit noodsaaklik moet wees om nugter en waaksaam te wees? Want die einde van die tyd is naby, dis voor die deur. En ons vyand se doel is om te slag, te steel en te verwoes. In 1 Petrus 5 is dit duidelik waarom Petrus ons waarsku om nugter en waaksaam te wees. Want hy sê ons teestander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet ons teestaan, standvastig in ons geloof. Wat wil die vyand verslind? Ons geloof in die woord, in Jesus Christus. Hy wil dit heeltemal vernietig en ons word gewaarsku teen die afvalligheid van die laaste dae. Maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwel sal aanhang. Dit kom deur valse leraars in ons tyd. 2 Tessalonisense 2 sê ook, laat niemand julle op enige manier mislei nie. Want eers moet die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf, voordat ons Jesus sal sien terugkom. Sommige Christene sê, ons moenie eers oor die duivel praat en dat ons hom
dit beter sal wees as om ons om ignoreer. Ek stem nie daarmee saam nie. Anneer probeer om hom weg te redeneer deur te argumenteer dat daar geen duivel is, geen hel. Min bybelfigure is so duidelik en breedvoerig bespreek as ons vijand. Hy word bespreek as Lucifer, ons weet dit was sy ontstaan as die engel van musiek onder die Here. Satan, die duivel, verleier, die bose, die indringer, die bedrieger, die aanklaer, die een wat wil verslind, slag, steel en verwoes, God van hierdie wereld, heerser van die duisternis en dan ook die ou slang. Met ander woorde, geliefde, as kind van God is die duivel 'n werklikheid. Hy is hard besig om te werk op aarde, want hy weet, sy tyd is besig om uit te loop. En ons kan nie onkundig wees oor die planne en die werk van die vijand nie. Ons is nie onbekend met sy listige planne teen ons nie. Hou vas aan jou geloof, geliefde, in Jesus Christus, en moet hom nooit verloën, soos Petrus gedoen het nie, toe hy ontken het, dat hy 'n volgeling van Christus was nie. En ons moet weet, dat daar 'n aanval teen die woord van God is, soos nog nooit tevore nie. In Openbaringe 12 word die oorloë wat Satan voer, baie goed verduidelik. Dit was vir my 'n eye-opener, toe die Here dit vir my wys. Met ander woorde, geliefde, gaan lees net Openbaring 12, maar kom ons kyk gou wat daar staan. Die oorlog het begin, teen God die Vader self. En daar het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vinde nie. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word die duivel en Satan wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. Hierdie is die oomblik in die hemel toe Satan in opstand gekom het teen God se oppergesag. Op hierdie tydstip was hy bekend as Lucifer, 'n engel wat groot gesag gehad het. Maar Lucifer wou soos God wees. Daarom het hy ook 1/3 van die engele gewerf en in opstand teen die almagtige God gekom. Maar God het Lucifer uit die hemel gewerp, saam met al die ander rebelse engele, en ons ken hulle vandag as demoniese magte. Die duivel het verloor teen die Allerhoogste, en hy het ook sy plek in die hemel verloor. Die tweede oorlog wat die vijand gevoer het, en wat hy ook verloor het, was teen Jesus Christus, die Seun van God. Die woord sê in Openbaring 12, en 'n groot teken het in die hemel verskyn, 'n vrou wat met die son bekleed was. Die maan was onder haar voete, en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre, en sy was swanger en het uitgeroep in haar wee in baringsnood. En die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sodat sy gebaar het. Hierdie gedeelte dui daarop dat Satan geweet het, hy kon nie die kind in Maria se baarmoeder bykom nie. Daarom het hy besluit om Christus te probeer vernietig sodra hy gebore was. Maar ons weet dat hy kon dit ook nie regkry nie, want die Here God self het beskerming gebied vir sy seun, sodat Satan hom nie kon aanraak nie. Die opstandingsdag was Satan se mees vernederende neerlaag. Jesus het al die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoon gestel en daardeur oor hulle getriomfeer. Toe Jesus opgevaar het na die hemel, was hy vir ewig buite die duiwelse bereik. Johannes sien dat die vrou se kind is weggeruk na God se troon. Wat 'n triomfantelike oomblik, toe Jesus Christus triomfeer oor die dood en oor die hel en oor die helse magte. Wat 'n wonderlike oomblik van oorwinning vir die mensdom, want nou het ons toegang tot die Vader gehad. Dit is deur die genade in Christus alleen wat ons gered kan word van die dood, die geestelike dood, wat ek alreeds verduidelik het. Ten derde,
Die duivel het sy derde en laaste oorlog verklaar teen die saad van Christus Jesus. Dit beteken hy is op die oomblik in 'n oorlog gewikkel met elke ware gelowige op hierdie aarde. Maak nie saak van wat 'n stam, taal of nasie jy is nie. En toe die draak sien dat hy neergewerp is op die aarde, het hy die vrou vervolg wat die seentjie gebaar het. En die draak was vertorend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Dis nou ons allemaal wat God in gees en in waarheid aanbid, dien en volg. Satan het nou sy toren gerig teen die liggaam van Jesus Christus. Die duivel weet hierdie oorlog is sy laaste kans, omdat slegs 'n kort tydjie oorbly voordat Christus terug sal keer na die aarde toe om ons allemaal te verlos. Daarom is Satan se oorlog teen die kerk so intens en fel. Kyk en luister maar net wat in die wêreld aangaan rondom die Christendom. Dis asof Satan alles in die stryd werp om die geloof van Christene te probeer vernietig. Dit beteken hy gaan al sy wapens teen ons probeer gebruik om, as dit moontlik is, sê Matteus, die uitverkorenes te mislei. Inteendeel, dit was Jesus se eie woorde. Hierdie waarskuwing van Jesus self, geliefde, moet dit nie ligtelik opneem nie, want as hierdie dae waarin ons woon nie verkort word nie, sou geen vlees gered word nie, maar ter wille van die uitverkorenes sal hierdie dae verkort word. Iemand sê, gister was November, vandag is Desember en môre is Januarie. So vinnig gaan die tyd verby. Wees dus nigter en waaksaam. Want ons teestander, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet ons teestaan, standvastig in die geloof. Wat wil Satan vernietig, geliefde? Ons geloof in die woord van God Jesus Christus. Moenie negativiteit oor die woord glo nie. Al die praatjies is maar net 'n wapen van die vyand om ons te probeer ontmoedig en laat ons net moet twyfel dat die woord die waarheid is. Onthou, ons praat vanmôre oor wees nugter en waaksaam in die gees. Hoe gaan ons dit regkry? 1 Petrus 4 sê, en die einde van alle dinge is naby, wees dan ingetoe en nigter om te kan bid. Maar bo alles moet ons mekaar vurig lief hê, want die liefde sal menige sondes bedek. In liefde kan ons gedurig deur in vergifnis teenoor alle mense wandel. Hoe vaar jy vanmôre met vergifnis, geliefde? Efesië 4 sê, word tonerig, met ander woorde, ons voel verwerp, ingedoen, ons word sleg behandel en so voorts. Maar ons moet nie die son laat ondergaan oor hierdie gevoelens nie, anders sondig ons en ons gee aan ons vyand die duivel plek in ons lewe. Moenie Satan 'n duim grond in jou lewe gee nie. Dit is al wat hy nodig het om ingang te vind en 'n magbasis, 'n stronghold te vestig in jou lewe. Ons moet ons lewens ten volle aan God se woord onderwerp, met geen donker plekke, verborge, verkeerde begeertes of rebellie teen die woord van God nie. Jesus sê vir ons, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Om aan onvergewensgesindheid vas te hou, maak van jou 'n groter skuldenaar as die een wat teen jou gesondig of jou seer gemaak het. Want nou staan jy skuldig voor die Here en die persoon mag dalk reeds bely en hom bekeer het. Vergewe wees deur die Here, maar as jy aan jou seer kry vashou, gee jy aan die duiwel plek in jou lewe en hy sal dit teen jou gebruik. Die werklike gevaar van onvergewensgesindheid is dat jy jou hart oopmaak vir sataniese indringing. Die vyand slaan sy penne op hierdie klein stukkie grond in, rig sy vesting op en begin sy werk om jou te verslind.
want die vrug daarvan, van onvergevensgesindheid, is woede. Jy dra wrokke, resentment, soos die Engels sê. Jy weerstaan mense en jy's bitter. Jakobus sê die volgende, maar as jylle bittere afguns en selfsug in jylle hart het, moet nie lieg en roem teen die waarheid nie. Dit is nie wysheid wat van bo kom nie, maar aards, duivels. Want wat afguns en selfsug is, daar is wanorde en allerhande gemeene dade. Maar as daar bitterheid in jou huis, selfsug in jou hart en afguns by jou werkplek is, moet nie dink dat jy enigszins geestelik is nie, want dan wandel jy in die vlees. Dus alles is duivels, werke van boosheid. Enige een wat vashou aan bitterheid, gee plek aan die duivel in sy lewe. Ken jy mense met bitterheid en woede in hulle lewe? Miskien gebeur dit met jouself. Met verloop van tyd het hulle uiterlike persoon die duisternis wat hulle binne gehou het begin manifesteer. As jy dit doen, dan sal jy in algehele rebellie teen Godse woord wees en jy sal jouself oopmaak vir Satan. Jy sal geestelik blind word en jou hart sal verhard. Uiteindelik begin hulle liggame ineenstort. Hulle word siek en verskrompel en hulle ly aan geestelike versteurings. Wanneer die duivel sulke grond gegee word, werk hy uiters vernietigend en hy het geen genade met jou nie. Aan die ander kant, as jy geestelik is, behoort jy gewillig te wees, om gehoorsaam te wees aan Godse kostbare woord. Maak nie saak hoe seer jy kry of hoe teleergesteld jy in mense is nie. Jy sal die vreugdevolle wysheid van sagmoedigheid toon deur altyd te vergewe, net soos Christus jou vergewe. Waak teen bitterheid deur in vergifnis te wandel. Laat ons dan die werke van die duisternis aflê en die wapens van die lig aangord en hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, geliefde, maar bestraf dit liewer. Bestraf die vyand as ja, jou aanval en weerstaan hom. Romeine 13:8 sê, wees aan niemand iets verskuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat die ander lief het, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en watter gebod ook al word in die woord saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. En dit te meer, omdat ons die tydsomstandighede ken, soos ons vanmôre geleer het, dat die uur vir ons reeds daar is, om uit die slaap wakker te word, want die saligheid, die ewige lewe waarop ons allemaal hoop, is nou nader by ons, as toe ons gelowig geword het. Die nag het ver gevorder en is amper dag. Geliefde, hou aan die woord van waarheid vas, met alles in jou binneste. Luister wat sê Psalm 107 vers 10. Die wat in duisternis en doodskade weer gesit het, gevang in elende en eisters, omdat hulle wederstrewig was teen die woorde van God en die raad van die Allerhoogste verwerp het. Satan se doel is altyd om mense te versoek en teen die woord van God in opstand te bring. Hy het gedagtes van rebellie in Adam en Eva geplant en hulle laat redeneer. Ek weet wat het God gesê, maar ek gaan volgens my eie wil optree. Hierdie gedagtes het die mensdom se val veroorsaak. Satan het ook sukses gehad om saad van rebellie in God se uitverkore volk Israel te plant. Israel was 'n koppige en 'n weerstrewige geslag, 'n geslag met 'n onvaste hart en wie se gees nie getrou was teenoor die Here onse God nie. Die skrif sê ook van Israel, maar julle wou nie optrek en die beloofde land Kanaan in besit neem nie, maar was wederstrewig teen die bevel van die Here onse God en baie van hulle het hulle erfdeel verloor. Inteendeel het net 2 van hierdie geslag die land Kanaan in besit geneem, Josua
en Caleb. Ek sluit dan af met Jakobus 4:7. Onderwerp julle dan aan die woord van God. Wees gehoorsaam aan die woord van die Here. Hoor vanmôre die woord van die Here. Weerstaan dan die duivel en hy sal wegvlug. Jesus is vir ons 'n voorbeeld hiervan. Toe hy versoeking weerstaan het deur God se woord te sê, toe die vyand hom aangeval, wat het gebeur? Die vyand het gewyk. Waarom? Die waarheid het Satan ontbloot deur die woord en hom tot 'n skande gemaak. Hebreërs sê dat almal wat op God se woord vertrou, het deur geloof koninkryke oorweldig, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leeu's gestop. Ons muilband die magte van die hel deur op God se woord te staan. So wanneer jy die leeu hoor brul, val op jou aangesig voor die Here neer in gebed en verdiep jouself in God se woord. Sy arensvlerke sal jou dra en beskerm teen elke aanslag van die vyand. Versterk jou hart deur die woord van God, want die wederkoms van die Here is naby. Kyk, onse God kom met wraak, met goddelike vergelding, maar hy sal ons kom verlos. Geliefde, ek glo dat hierdie woord vanmôre ingang in jou hart vind. Kom ons bid saam. Here, versterk asseblief die slap hande en maak die struikelende knieë vas. Here, verlos ons asseblief van elke bose werk en red ons en ons families om in U hemelse koninkryk in te gaan en ook gereed te wees. Die maagde met genoeg olie in die lamp, wanneer die bruidegom kom. Help ons om standvastig in die woord te lewe, nigter en waaksaam, en nie bevrees te wees vir die dag van môre nie. Here, aan U kom toe al die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.